Ons is besig om die ongewone Jesus beter te leer ken. En vanoggend wil ek vir jou 'n verhaal lees wat iemand vir my gestuur het en ek lees dit graag vir jou want ek dink dit sluit aan by ons tema in die opsig dat ons daarin mik dat ons in ons verhouding met hierdie ongewone Jesus 'n ongewone diep liefde vir hom sal ontwikkel en 'n ongewone hegte verhouding met hom sal hê. Fani was 8 jaar oud en hy was deel van die voortrekkers vir 'n klein rukkie. Tydens een van hulle byeenkomste het elkeen 'n vel papier gekry, 'n stuk hout en vier wiele, en hulle was aangesê om dit huis toe te neem en verpa te gaan gee. Vir Fani was dit nie 'n maklike taak nie. Sy pa was nie een van daardie mense wat graag iets saam met sy seun gedoen het nie. Hy het geglo dat 'n kind maar sommer self moet groot word. Maar Fani het hard probeer en elke dag sy pa gevra vir hulp. Dit het eendag die vel papier geneem Die voorskrifte gelees en dit smalend een kant toe gegooi. Hy was beslis nie van plan om saam met sy jong seun 'n houtkarretjie te bou nie. Die blokhout het vir weke daar een kant gelê en so het die tyd verbygegaan. Eendag het Fanie se ma besluit genoeg is genoeg. Sy het die papier met die instruksies geneem en gekyk of sy miskien iets met die stuk hout en die vier wiele sou kon uitrig. Projek moederbou het in alle erns begin. Sy het nog nie die houtwerk gedoen nie en die beste wat sy kon doen was om stap vir stap vir Vanie te verduidelik wat gedoen moes word en hom die werk te laat doen. Hy was so gretig dat hy baie entoesiasties alles gedoen het wat sy maar verduidelik het. Sy het die matte vir hom gelees en al die moets en monies van die motor wat gebou moes word. Binne weke het die stuk hout vorm begin aanneem en was die buitelyne van die sportmotor al duidelik sigbaar effens skeef en krom maar baie mooi of so het sy ma gedink Fani het nie een van die ander kinders se motors gesien nie en was baie trots op sy blou weerligblits van 'n motertjie daardie trots wat jy voel as jy iets self met groot gesukkel reggekry het toe breek die groot dag van die wedren aan met sy blou houtmotertjie in sy hand en 'n hart wat wil bars van trots het hulle na die veld gery waar die groot wedren van houtmotertjies sou plaasvind Toe hulle daaraan kom het Vanies se trots baie gou in vernedering verander. Sy motor was duidelik die enigste een wat deur hom alleen gebou is. Al die ander motors was baie duidelik 'n seënpa vir noodskap met stylvolle lyne en baie cool geverfde strepe. Regte sportmotertjies wat gebou is om die maksimum spoed uit te kry. 'n Paar van die seuns het sommer hardop begin gyghel vir Vanie se skewe, onaantreklike, selfgeboude en selfgebroude motor. En om dit nog erger te maak, was Vanie die enigste seun sonder 'n pa aan sy sy. Daar was 'n paar seuns van enkelouderhuise, maar hulle het daarmee 'n oupa of 'n oom saam met hulle gaaite en al wat Vanie gehad het, was vermaak. Die wedloop het begin en dit was gedoen deur middel van eliminasie. So lank as wat jy onder die voorste paar was, het jy in die wedloop gebly. Een vir een het die motors by die sandglybaan afgejaag en uiteindelik was die wedloop net tussen Fani en die mooiste motertjie van die dag. Toe die laaste wedloop reg is om te begin, het die groot oorgskaantsientjie gevra of hy die wedloop net met 'n oomblik kan vertraag omdat hy eers wil bid. Almal iets stil geword. Fannie het op sy knieë neergesak en sy snaakse skewe blou motortjie tussen sy handjies vasgehou. Met 'n ernstige frons op sy sproetgesiggie het hy met sy hemelse Vader in gesprek getree. Baie ernstig het hy vir 'n minuut en 'n half gebid. Toe staan hy op, glimlag vir almal en kondig ewe braaf aan: "Oké, okay, ek is gereed." Die skare het begin skree en 'n seentjie genaamd Tommy het langs sy pappa gestaan. Terwyl die twee motertjies teen die wal afjaag, Fanie het alleen gestaan met net sy hemelse Vader in sy hart en gekyk hoe sy lelike skewe motertjie met verbasende spoed teen die wal afry en met net 'n sekonde of twee voor Tommies se motertjie oor die wensstreep jaag. Fanie het in die lig opgespring en geskree, "Dankie, dankie!" en die skare het hulle goedkeuring uitgeskree. Die organiserder het met die mikrofoon na Vani gekom en vir hom gevra: "Vani, het jy gebid om te wen?" En toe antwoord hy: "O nee oom, dit sou baie onregverdig van my gewees het om te verwag dat die Here moet gee dat domie verloor. Ek het net vir hom gevra om my te help dat ek nie huil as ek verloor nie." Kom ons bid. Here, maak ons soos Vani. Ge gee ons krag om elke stryd met waardigheid te voltooi. En deur dit alles, hou asseblief ons hand baie styf vas. Amen.